Dan die iets wat ek nou op party maar seker maar oor sekere Facebook pages gesien het of borskanker supportgroepe is, praat die mense van cold caps, nee? Dis nou al 'n ding wat hulle op hulle kop sit mos nou, nee? Is dit effektief, nommer 1? Dit klink vir my van dit kan moontlik wees. En doen hulle dit hier by ons in Suid-Afrika of is dit eintlik 'n fulfillment? Wat sê jy? Okay, so hoe die cold cap eintlik werk is mens toe dink. Dit as jy koud kry, wat gebeur? Jy raak blou en jy raak jou bloedtoevoer in daai area verminder. En dit gaan na die binnenkant van jou lyf gestort, want jy wil nie jou hitte verloor nie. So wat dan gebeur is, as ons 'n cold cap opsit, dan maak ons die bloedvaatjies wat die chemo na die kopveld bring, kleiner. So dan kry ons nie dieselfde hoeveelheid chemoterapie wat in die kopveld. So dis hoe dit werk, en dis hoekom die haartjies nie uitval nie. En dit is al gebruik in Suid-Afrika, en dit kan gebruik word in Suid-Afrika, maar die probleem is, dit was 'n paar jaar terug, was dit nou nogal so 'n groot storie, so almal wat nou cold cap gehad het, en dit maak sin. Maar wat gebeur het is, omdat die chemo nou nie in die kopvel kom nie, het daar kankermodules in rol in die kopvel. So dan is die res van jou lyf nou behandel, en jy is skoon, en dan 2-3 jaar later, dan sit jy nou met kopvelmodules. Okay. Want jy het nie die kopvel behandel nie. So dit is so 1 of 2 keer gebeur, voordat ons gedink het, so dis dan nou rarig nie, kool die saus werk nie. As mens behandel, dan moet jy klaar maak, dan jy dit 1 keer dan maak. So, ek is nie 10 ginste daarvan nie, en waarskynlik gaan 9 uit 10 mense wegkom met dit, maar dis nou die 1 wat nie gaan wegkom. So ja, ek is nie 10 ginste van dit nie. Okay.